Vandag wil ek net eers stil raak en al die eer aan God gee, want dit hier is nie net 'n verkoop nie. Dit is 'n herinnering dat wanneer God 'n deur oopmaak, niemand dit kan toemaak nie. Vir 'n lang tyd het ek gebid vir 'n manier om inkomste te skep sonder vrees, sonder stres en sonder om my gesin op te offer. En stap vir stap het God my hierheen gelei. Hierdie oomblik beteken nog 'n gesin se lewe gaan verander. Nog 'n huishouding gaan hoop beleef in plaas van bekommernis, vrede in plaas van druk. Ek sien nie meer geld nie, ek sien voorsiening. Ek sien beantwoorde gebede en ek sien God wat gehoorsaamheid gebruik om ander te seën. As jy hierna kyk en jy voel moeg, ontmoedig of wonder of God jou steeds raak sien, hy doen. En soms lyk die deurbraak soos een dapper stap van geloof. As dit jou hart raak en jy bid vir 'n pad vorentoe, is jy welkom om uit te reik. Ek sal graag dieselfde eenvoudige blueprint deel wat God gebruik het om my lewe te verander. Geen druk nie, net gehoorsaamheid, geloof en die bereidwilligheid om te begin. Al die eer aan hom altyd.